praat ons bietjie oor Johannes. Nou Johannes was 'n disipel van Jesus en hy was baie naby aan Jesus. Hy praat ook van die disipel wat Jesus liefgehad het as hy van homself praat. En hy het vir Jesus baie goed geken toe hy op aarde was en hy was toe ook 'n apostel toe Jesus opgevaar het en hy is gestuur na verskillende plekke toe om vir mense te gaan vertel van Jesus. En hy het 5 boeke van die Nuwe Testament geskryf. Die eerste ene is die boek Johannes, die Evangelie. Onthou, ons kry Matteus, Markus, Lukas, Johannes. Johannes se Evangelie is die storie van Jesus. En daarna was dit Handelinge en toe is dit mos die briewe. Nou dit was briewe wat geskryf is deur Paulus en Petrus en Johannes aan verskillende kerke of verskillende mense wat in daai tyd geleef het. Dan het Johannes ook 'n baie spesiale boek geskryf en dit is die laaste boek van die Bybel, Openbaring, en ons gaan 'n bietjie daaroor ook praat. Maar eers moet ons nou eers weet wie was Johannes. En Johannes het anders geskryf oor Jesus, waar die Matteus, Markus en Lukas geskryf het oor wat Jesus gedoen het en wat hy gesê het en waar hy gegaan het, het Johannes baie geskryf oor wie en wat Jesus was. En wat vir hom baie belangrik was, was dat Jesus die Seun van God was. Dat Jesus God was. En ons almal ken Johannes 3 vers 16, baie bekende versie. Ek gaan dit sommer vir julle gou lees. So ons kyk na die groot 3 en die klein 16. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So, Johannes was baie belangrik, dat God liefde is, en in die boek 1 Johannes skryf, Johannes ook, God is liefde. En dit is die enigste plek in die Bybel waar dit so staan. Omdat hy so intieme verhouding met Jesus gehad het. Nou kan jy dink dat toe hulle geëet het, het hulle altyd mos so by sulke laat tafeltjies met sulke kussinkies half gesit en gelê. Eet was in daai tyd anders as vandag. Ons was ons hande want ons voete is onder die tafel, nê? Hulle het hulle voete ook gewas omdat jy so gelê het en jou bors, jou skouer was op die ou langs jou se bors omtrent. So julle kon so lekker naby mekaar wees en Johannes het so by Jesus gelê en dan sy voete so na die ander ou se rug toe gelê. So dis hoekom jy jou voete moes was want dit was alles so by mekaar, nê? En Jesus het naby Johannes gesit en Johannes en Jesus het baie gesels en hulle was baie naby aan mekaar gewees. So in hierdie stukkie sien ons dat Johannes praat van God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun, so Jesus is God, gestuur het en hy praat ook van die ewige lewe. En Johannes praat nogal baie van die ewige lewe, ook in die latere boeke van Johannes, nê? Maar nog iets waaroor Johannes baie praat is geloof. Hy noem geloof 98 keer in die evangelie van Johannes en 7 keer in die ander 3 boekies van Johannes. Nou die ander 3 boekies is kort, die eerste boek van Johannes het maar 5 hoofstukke en die ander 2 het elkeen net 1. So dis baie kort en 7 keer sê Johannes van geloof. Maar as Johannes praat van geloof, dan is dit ietsie anders as wat ons dink. Daar's 3 verskillende vlakke van geloof amper waarvan hy praat. Hy praat van om dat ons eerste glo, so ons glo dat wat ons hoor die waarheid is. Ons glo dat Jesus die Seun van God is en ons glo dat hy vir ons aan die kruis gesterf het en dit is die eerste stappie van geloof. Die volgende stappie van geloof is dat ons moet vertrou en gehoorsaam wees. So nou moet ons doen wat ons glo, nê? En dan die derde stappie, en daai woord in die Grieks is wat Johannes baie gebruik, en dit beteken om aan te hou glo, to be faithful.
om getrou te wees en aan te hou in dit wat jy glo. En dit is waarvan Johannes praat. En ons het baie in die Nuwe Testament het Jesus gesê, julle wat so min geloof het. En elke keer as Jesus gepraat het met sy disippels en gesê het, o, julle het so min geloof, dan is dit wanneer hulle nie wat hulle geglo het, gedoen het nie. Soos byvoorbeeld, toe Jesus die disippels uitgestuur het, toe kon hulle nie die wonderwerke gedoen het wat Jesus gedoen het nie. En toe sê hy vir hulle, hulle het te min geloof, want hulle het nie gedoen wat hulle geglo het nie. En Jesus het vir hulle die autoriteit gegee. En dit is vir Johannes baie belangrik, want onthou, Johannes skryf sy eerste vier boekies skryf hy van Efese af. Johannes het Jesus se mamma opgepas toe Jesus hemel toe gegaan het en so Johannes het vir Maria opgepas en hulle het in Efese gebly. En ons het al baie gepraat oor Efese en die boek Efesiërs is mos vir toe mense in daai dorpie geskryf, nê? En dit is meeste van sy boeke is geskryf 90 tot 95 na Christus, nê? So dit beteken dit is 60 of 65 jaar na Jesus al hemel toe gegaan het, is hierdie boeke geskryf. Maar Johannes onthou nog steeds en hy glo nog steeds. En onthou die mense is vervolg, daar's van die mense wat doodgemaak is, omdat hulle Christene is, nê? Nee? En daai vervolging is nou al verby en daar kom nou al weer nuus, die Romeine wil nie hê dat mense moet Christene wees nie. En so, mense wat in Jesus glo, moes regtig aanhou glo. En dit is wat die boeke van Johannes sê. En in 1 Johannes 5 vers 13 skryf Johannes, hierdie brief skrywe ek vir julle, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het, julle wat in die Seun van God glo. Nou daai glo is aanhou glo en vasbyt en vertrou en doen wat Jesus sê, nê? En Johannes sê weer hierso, die wat in die Seun van God glo, Jesus is die Seun van God, sal die ewige lewe hê. En onthou julle nou geloof is 'n wapen wat Paulus in Efesiërs, onthou julle toe ons die wapenrusting gedoen het, die skild van geloof. Nou die skild van geloof was in daai tyd was 'n stuk hout, nê? Nee? En dan het hulle dit met leer toegedraai, oorgetrek en dan het hulle dit partykeer sommer met soos 'n olie of ietsie wat nie maklik brand nie, nê, ingevryf en het hom partykeer nat gemaak. Want ons staan dat die brandende pyle van die vyand, nê, want as jy nou so aangeloop kom met jou skild en hulle en jy het 'n houtskild en hulle skiet jou met brandende pyle, dan gaan jou skild aan die brand raak. Maar wat met daai skild gebeur het, is as die brandende pyl so kom, dan brand die hele ding nie, dan gaan die vuurtjie net dood, nê? En dit is wat ons skild van geloof ook doen, nê? As daar dinge oor ons pad kom, dan help dit ons om daai brandende pyle te laat doodgaan sodat ons nie kan verbrand nie. En dit is waarvoor vir ons geloof nodig het, nê? Om aan te hou en vas te byt totdat Jesus weer kom. En dit is wat Johannes geglo het.